Geliefdes in die Here Jesus Christus, dit is die 8ste Julie. Hoe wonderlik is dit dat ons weer na die korrels en die woord van die Here kan luister. En ons korrels kom vandag vanuit Matteus 11. Matteus 11 vers 25 tot en met vers 30. Maar ek gaan net vers 28 tot 30 saamlees. Kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Wanneer ons as gelowiges hierdie opskrif die juk van Jesus, het Jesus gespreek en uitgesê, ek loof die Vader, Here van die hemel en die aarde, dat hy hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense, en dit aan kindertjies geopenbaar het. En dan, ja Vader, want so was dit u welbehaag. Alles is deur die Vader aan Jesus gegee. En dan maak Jesus dit bekend dat hy ken die Vader en die Vader ken hom. So, Jesus Christus nooi die gelowiges uit om na hom toe te kom. En op verskeie ander dele in die woord van die Here sê Jesus Christus ook, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Johannes 6 sê onder andere, almal wat na Jesus toe kom, hy sal hulle nie uitwerp nie. Hy sal hulle nie wegstuur nie. Wie in hom glo, het die ewige lewe. Daarom, wanneer hierdie uitnodiging is, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, weet jy, in hierdie tyd van inperking, in hierdie tyd van die pandemie, in hierdie tyd van ekonomiese krisis, in die chaos wat in die wêreld plaasvind, mens lees vandag in die koerante, vragmotors wat aan die brand gesteek is, een van die verskriklikste dinge is hierdie verskriklike vel las van die plaasaanvalle wat plaasvind. Dit is so hartseer dat ons mense doodgemaak word op die plase. Marteling wat plaasvind. En hoe staan 'n mens op? Hoe gaan 'n mens aan? Hoe leef 'n mens elke dag nog steeds met vrede in jou hart? En die antwoord daarvan is in vers 28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee, want my juk is sag en my las is lig, sê Jesus Christus. Hy is sagmoedig en nederig. Hy nooi ons uit dat ons sagmoedig en nederig van hart moet wees, en dan sal ons rus vind vir ons siele. Hoe wonderlik is dit dat ons so in Jesus Christus skuiling kan vind. En mag elkeen van ons as gelowiges ook in hierdie tyd, maak nie saak wat pad ons nou stap nie, dat ons in die Here veilig sal bly. Amen. Ons almagtige drie-enige God, dankie dat ons u naam mag heilig. Dankie dat ons u naam mag aanbid, dat ons vra, laat u koninkryk kom. Dat die las van hierdie lewe en alles wat plaasvind vir ons so swaar is, want ons lewe in 'n tyd van goddeloosheid. Ons lewe in 'n tyd van mense wat u nie wil dien nie. Maar dankie dat u ons nie verlaat nie. Dankie dat u nie u rug op ons draai nie. Dat u nog steeds die uitnodiging in die woord rig om te sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Dat ons na u toe kan kom, veilig kan voel in u. Ons loof en prys u groot en heilige naam, dat ons u kan aanbid. Maar ons wil in besonder bid vir elke een wat op hierdie oomblik siek is met COVID-19. Iemand in ons gemeente, 'n gesin wat siek geword het en waar die man vanmiddag in die hospitaal opgeneem is. Ons bid dat u hom sal beskerm, dat u sy vrou ook sal beskerm en dat u hulle sal gesond maak. Dat hulle u vrede en u rus sal ervaar, maar ook spoedig weer hulle kragte kan herwin. Ons bid vir elkeen wat by die huis is, elkeen wat ook in kontak was met hierdie simptome. Ons vra dat u elkeen sal genees en sal beskerm en laat u wil geskied.
Ons bid vir ons gemeente. U ken ons omstandighede, u weet wat gebeur in ons gemeente. Mag ons as kerk u altyd aanbid met oorgawe. En mag u ons as gemeente ook seën om elke Sondag in die huis by mekaar te kan kom en u te aanbid. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Baie sterkte en voorspoed vir die dag wat voorlê. Totsiens.